Kurt, is nou al van eergister af. Hoe gaan jy nou maak, jong? Jy word gesoek daar by die SD, man. Hoe sit daar so met jou? Luister nee man, los dis huis besigheid man. Boeta, ek sê jy daai vrou is uit die vuur uit, ou broer. Daai vrou gaan wag tot ek eendag huis toe gaan man. Dis my huis daai. Nee, maar dit gaan mos nie daaroor nie, ken jy. Hier dan is dan Joe Posie. Wat? Jy het ordentlike mens daar by die huis. Wat is dit met jou? Nie so nie, man. Nee, man. Moet dan gaan, my bra. Is, hoe is daai ding, man? Nee man, hulle maar Dit is 'n balance, man. Hulle maak nie dat hy bed laat vrou toe gaan man. Nee, maar jy moet gaan. En bra, terwyl jy maar gaan, kry jou order reg man en vang 'n shower man, is al 3 dae bra. Is. Kry jou reg man, hanteer jou order. Buite was die hele naweek gewees. Ek is hier babelaas jong. Kom ryk hier so. Hom gee dit. Sien. So kort die mag. So dit is nou reg wat jy doen. Dis reg wat jy doen. Jy weet my nie waar was jy nie. Jy sê nie vir my jy sê. Ek was by die boys gewees. Ek kom as jy slaap nie alleen by die huis. Alleen. Vrou alleen. En jy voel niks. Wie sal hier inkom breek? Hulle weet dan wie sy is nie. Kyk, dis die punt van die saak hier. Dis die punt, die ons het rugby gekyk, né? Toe aflaat is 'n doppietjie, dag en toe gaan dinge heel sideways. Jong, het ek jou gesê William trou mos al. Ja, as jy dit kan weet hoe swaar troulewe is. Maar ja, ek is bly vir hom. Hy moet net nie vrou troulewe is swaar. Wow. Ek weet nie wat doen ek verkeerd. Kan jy my net sê wat doen ek verkeerd? Wat is dit wat ek doen? Die kaart oor as man. Ek gee dit om oor jou, ek gee dit om oor jou. As die omgee. Wauw, soos die omgee. Nee, jong. Jong, ek is honger. Ek het vir jou kos gemaak. As ek ook kos. Ek soek gister se kos. As 'n nuwe dag, nuwe dinge. Ek soek my favorite dish. Babe, ek het jou favorite dish gemaak. Wat is my favorite dish? Spaghetti en mince. Maar nog steeds, Kutlie, hoe kon jy so iets aan my doen? Hoe kon jy nou eers kom opdag, so dit gaan weer in die toekoms gebeur, want jy sien clearly niks fout met dit nie. Kutlie, ek praat met jou, vat my net kop toe asseblief, Kutlie, ek smeek jou, Kutlie. As mens niks is dit weer gebeur nie. Is miskien so 'n groot deal nie. En anyway, hoe kan jy nou nog dink spaghetti en mince is my gunsteling? Ek soek gorras en pap. Here, ons is al 2 jaar getroud, maar jy nog eens 'n afval geskrap nie. Dan wil jy vrou kom speel in my huis. Ek smaak en my nou bier, maar wie jou babbelas is, nou die kaak nog kom drink. So nou is dit jou huis. Ek dink dat ons is getroud. Ek verstaan jou nie, jy voel gemaklik om so lelik met my te wees, na alles wat ek vir jou doen en vir jou beteken. Hier wil jy nou alweer hier. Jy is toch dramaties. Waar is die vrete? Hier, babe. Hier is nog kos. Kijk op bord aan. Wat is bord? Ken het wat los hier. Ek moet eers Dan hoe is my kos? Jada? Wat gaan aan? Wat gaan aan, Jada? Is genoeg, Jada. Kom, sit op die Is dit Kutlie? Is dit weer Kutlie? Ek het jou gesê jy moet hom skei, maar jy wil nie van my luister nie. Jy wil nie van my luister nie. Kom sit net eers op die bank. Asseblief, asseblief. Jada, maar waar is Gurung? Ek is nie seker, ek dink dit lê daar. Ek is elke keer huil. William, we gaan kyk of hy brand nog alright is. We gaan kyk wat sy man. Asseblief check daar by. Maar seker hy man is safe, man asseblief. Is reg, James? Sure. Jada, hou nou 'n slag op huil man. Jy verdien regtig om gelukkig te wees. Oh, so ek maak nie gelukkig nie. Dan moet hulle vir huis gee man. Jy kan nie so aangaan nie. Is alright, is alright. Is ter wille van jou wat sy so met die vrou met is ter wille van jou. Stop asseblief. Nee, stop nie. Jy gaan nie aan op die mond hou nie. Jy gaan aanhou deur dieselfde ding oor en oor gaan. Nee, okay nie. Genevieve, asseblief, ek smeek jou. Jy maak hom net al kwaader. Kan jy nie by huis toe gaan nie? Die katjie klomp. Ek hou nie van hom nie. Ek hou glad nie van hom nie. Hy laat hy wil elke liepe naweek. Elke naweek gaan hy uit met sy vriende. Dan los hy jou alleen, vrou alleen by huis. Ek gaan nie sy huis toe gaan. Ek gaan nie sy goed dil weer nie. Ek deur mekaar te maak. Dan gaan hy sê hierdie is. Jy. Kom rasie my huisie. Gaan kry jou eie huisie, kom rasie. Dis hoekom die man net vir jou gebreek. Jy wil my vrou kom vuil vind en pomp. Wat weet jy van ons lewe af? As omdat jy so die mense alles vertel. Hier is my nou 'n egte TFG. Kyk. Vat mense asseblief, ek wil 'n rustige dag hê. En jy wat met 3 uur 4 in die môre op teks. Ek moet na jou toe kom. Is die tipe vriende wat jy aanhou? Hæ? Nee jong, dis 'n fake vriendie. Ja, hoe? Dis hoekom jy my vrou sê sy verdien beter, want jy wil vir my hê. Tipe vriende wat jy aanhou. Jong bra, is mos die kinders wat Kutlie so pla. Ja, sê. Jong bra, hy kind is diep erg maar jong. Los daai man, kom ons gaan, kom ons skryf vir Kutlie bra. En sy moet jou vriende watch. Ouens, ek is nou by julle man. Ek wil gaan. Wat praat jy van vriende? Wanneer kom julle nou? Wat praat jy van vriende watch? Kan jy asseblief ophou asseblief? Ek weet. Wat moet jy so doen met elke ding wat ek praat? Asseblief hou op. Kyk, so jy is skuldig. Nie almal is fake vriende nie. Ek help haar reg en jy gaan aan omdat ek haar reg help oor die regte goed. Nee, dit sal nie so aangegaan het nie. En jy wat sê ek my mond ook, jy gaan weer by my kom huil, op my skouers kom huil. Ek gaan jou los met jou happy getroude lewe. Kyk, James, ek dink die blommery is 'n goeie ding. Hoe bedoel jy bra? Kyk, lyn julle man en mama, ons sal praat. Ons blomma bra. James. Ek vra julle baie mooi. Die is wat jy noem fake vriende. Wat aanhou vir jou kom haal terwyl jy en jou vrou besig is om te stry of wil dinge probeer regmaak. Dit is wat jy noem fake vriende, wat jy nie reg help nie. Wat jy nie reg help nie, wat jy verlei. Kyk hierdie vrou mens, ek ken nie. Verlei hom. Mooi aan verder, guys. Op asseblief mense. Veilig huis toe gaan. Kom nie vir my. Loop. Asseblief my. As ek my hek toe maak, kom jy nooit in huis. Jy loop, kom my vrou praat. En jy kom nooit weer na my huis toe nie, hoor jy? Verander net jou maniere, is al. Dit stink. Kom. Gaan in. Ek weet jy dink die ergste van my. En as ek moet eerlik wees, ek blameer jou nie. Maar wat ek jou kan sê is, as ek so uitgaan, saam met die ouens gaan drink, kom my huis toe nie, slaap uit. Ek worry nie oor vroumense nie. Ek kyk nie een keer na ander vroumense nie. Dis nie die punt van die saak, babe. Ek sê hoe dan heeltyd, ek is net 'n phone call away. Wat is dit om vir my net te laat weet, babe? Ek kuier 'n bietjie. Ek gaan nie vanaand by die huis slaap nie. Dit is mos nie vir te veel gevra nie. Ek het nie probleme as jy uitgaan nie, babe, maar laat weet ten minste. Laat weet. Dis seker omdat ek getrou het, toe voel dit net vir my dis te veel. Eerlikwaar, ek weet niks hoe is het om 'n getroude man te wees nie. Dan moet jy kommunikeer met my, babe. Want ek voel heeltyd ek doen iets verkeerd in die huwelik. Ek voel ek fail vir jou, maar ek probeer regtig net my bes. Asseblief, babe, kan ons net werk aan die... Baby, ek wil jy moet weet, ek baie lief vir jou is. Ek het so mooi vir kuplikie. Ek soms vluk op. Dis te goed om waar te wees. Moet so mooi meisie soos jy belangstel in my. Baby, hou op asseblief. Julle voel my nou... Julle dink my nie eers vandag wat ons ontmoet het. Maar kan ons gaan sê, asseblief was 'n rowwe dag. Luister maar, ek wil jy moet weet. Ons moet nie weer maklik sê dat mense tussen ons waar dan kom. Ek verstaan Nie jou. vriende nie, nie my vriende nie. Kom ons werk die ding lekker saam uit, soos 'n getroude koppel. Asseblief. Dis in die hart, babe. En ek wil jy moet weet, ek is baie lief vir jou. En jy beteken die wêreld vir my. Jy moet op met jou nonsens. Ek is nog steeds honger. Ek soek nie weer daai kos nie. Ek soek my kos. Ek soek vir jou. Nou, ek is mis jou kos. Kom vat jou kos.